The only way to scrap that is to win this case here in the court in Cape Town. And win we will. And those smaller parties like Bosa, Action SA, and Rise Mzansi, who voted with the ANC to increase that, they must take responsibility because they voted with the ANC to increase the VAT, and voters will punish them. And so we will win this case in the court. Want ons veg nie vir die DA nie, ons veg vir die mense van Suid-Afrika. En terwyl Ramaphosa die ANC eerste stel, stel die DA vandag hier met hierdie hofsaak die mense van Suid-Afrika eerste. En ons is hier in hierdie hofsaak om te veg vir die mense van Suid-Afrika. En daarom vandag in hierdie hof gaan ons ons hofstukke hier bespreek, omdat ons ook gaan veg vir die grondwet van die Republiek van Suid-Afrika, want die ANC het ook met hulle planne die grondwet van Suid-Afrika geskend.